So as die Here julle vra vanoggend. Wie sal ek stuur? Wat gaan julle sê? Ek sal gaan. Lera Morney het gister gespreek oor ons moenie hierdie duiwelse leen glo wat vir ons sê ons is nie goed genoeg om te gaan nie. Nou vandag gaan ek julle die rede gee hoekom is dit so ernstig dat ons moet gaan. Nou ek wil net kyk of my meis gaan werk vir 'n kind van daai kant af. Ja, lyk my so. OK. Nee, lyk my nie heeltemal nie. Ag, sien. Hy ja, hy sal hy sal werk, dink ek. Ja. So kom ons kyk of julle wakker is. Ek gaan sommer 'n vraaggie vra so vroeg vanoggend. Voel julle almal al wakker? Hoekom sê julle sê as jy opkyk na die hemelruim in die dag is die lig blou? Wie weet hoekom is die lig blou as jy opkyk? Enige iemand? Dit is vir die son in die atmosfeer en pas lig. OK, ja, dit is naby genoeg, maar gaan nou vir julle die antwoord gee en dan kom jy self te vra hoekom? Hoekom is die gras en die plante dan groen? Hoe kom jy skape? Okay, yes, daar sou kom iets uit kloreful. Ja, dit het daarmee te doen. Saggie, so mevrou, vir julle 'n paar punte gee oor feite oor lig voor ek begin. Nou lig, lig is opgemaak uit energie. As voorwerpe in lig se pad kom, dan buig dit. En die spoed van lig is presies 299000792 kilometer per sekonde. Uh, ek dink nie ons kan eers dink hoe vinnig is dit nie. So dit is die spoed wat lig beweeg in 'n vakuum waar daar um, geen weerstand is nie. So as jy met die spoed van lig reis, kan jy presies 7.5 keer om die aarde beweeg binne 1 sekonde ek hoop dis die spoed wat ons gaan beweeg in die nuwe aarde ek hoop so dan hoef ons nie so 4 en 4 ure en 15 minute hier na kampvergadering toe te ry nie nou hierso kom ons nou by daai vrae hoekom is is die lig blou as ons om um, opkyk. As jy as jy kan sien, die lig wat nou hier om om, om ons is is eintlik 'n uh, mengsel van al die kleure. Dis hoekom sien ons dit nie regtig nie. Maar as jy dit in 'n prisma skyn, dan kan ons al die kleure sien. En hoekom word dit hoekom sien ons dit deur 'n prisma? Want daar sou hier die lig nou begin ehm um, jys reflekteer. En dit is hoekom as ons opkyk die lig blou is, want Die kortste golflengte is wat? Blou. En dis die eerste lig wat dan buig en dan sien ons blou as ons opkyk. Dis hoekom so as die son laag is, dan is die atmosfeer dikker waardeur dit moet skyn. Daarom is in die oggend en in die aand is die lig partykeer rooi, want dan sien ons die um, rooi golflengte. Nou daar is verskille, verskillende verskillende tipes em um, lig en elkeen het sy eie golflengtes soos ons nou gesê het. Party diere kan golflengtes sien wat mense nie kan sien nie. Het julle dit geweet? Soos byvoorbeeld ultraviolet. Die menslike oog kan nie ultraviolet sien nie. Nou sonlig kan tot 80 meter onder water gesien word. So as jy in die see gaan duik, weet jy as jy verder as 80 meter gaan, gaan dit begin donker word. En plante is groen. Omdat hulle groen lig reflekteer en al die ander golflengtes absorbeer om natuurlik soos hulle gesê het, chlorofyl te ehm, um, ja, chlorofyl te maak en dan om te fotosinteer. 'n Dubbele reënboog vind plaas wanneer lig twee keer binne 'n waterdruppel weerkaats. So dis hoekom sien ons baie keer 'n dubbele reënboog. Dis fantasties, dis alles wat God gemaak het, né? Nee? God is die grootste wetenskaplike. Nou LED ligte bestaan geheel en al uit sigbare vir mense natuurlik lig. Dit is hoekom hulle soveel helderder is. Ek dink nie dit is ehm um, LED ligte nie. Dit is ultra ag ehm um, floresent dink ek. Nou lig van die son neem meer as 8 minute om die aarde te bereik. So dink nou net weer aan daai spoed wat ons nou-nou gesê het. Nou Oor um, beweeg die lig dan eintlik, né? Nee. En dan Ptolemy het gedink dat ons sien deur ligstrale uit ons oë te skiet. Dit was sy siening gewees, maar natuurlik weet ons dit is andersom. Nou LED ligte produseer baie minder hitte as irriterende ligte. So daarom vanoggend gaan ek praat oor kinders van die lig. Ons moet kinders van die lig wees. En dit is wat Paulus gesê het natuurlik in ons fokus teks. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Nou lig in Grieks kom van die woordjie phos af of vanaf die absolute vorm phaol En dit is om te skyn of te manifesteer vir al die strale of helderheid, vuur of lig. Dit is wat dit beteken. En dit is interessant dat dit fos is, want is daar iets wat soos fos 'n woordjie begin? Fosfoskyn dit. Interessant, nê. Nee. Fos verskyn en hierdie woordjie kom van die Grieks af fos. Ek kon net kyk dat ek op dieselfde plek is. Asai. En God het gesê, laat daar lig wees. God het die lig geskep, né? Nee? Dis hoe kom ons lig het. Ek is so dankbaar ons kan vanoggend die opkoms gesien het. Ons woonstelletjie daarso is reguit na die son se kant toe, so ons kon die opkoms mooi gesien het. En dit het my herinner dat God het hierdie lig gemaak. Toe sien God dat die lig goed was en God het skeiding gemaak tussen die lig en die duisternis en God het die lig dag genoem en die duisternis het hy nag genoem en dit was aand en dit was more die eerste dag Nou hiersou in Hebreë kom die woordjie van or af in Hebreë en dit beteken regtig helder lig of daglig en dit is wat God gemaak het en ons weet dat Donkerte is 'n afwesigheid van lig. Daar waar lig is, kan donkerte donkerte nie heers nie. En dan kan ons dit nou na God toe vat. Daar waar God is, is daar nie geestelike duisternis nie, né? Nee? Jesus het jitself gesê. En Jesus het weer met hulle gespreek en gesê ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie maar sal die lig van die lewe hê. So as ons nie in die duisternis wil wandel nie, wat moet ons in ons lewe hê? Lig en Christus. As Christus in ons lewe is, kan ons nie in die donkerheid wandel nie, dan sal daar lig op ons pad wees. En dit is presies wat ons fokus teks ook gesê het, ons is nie van die nag nie maar van die dag ons is nie van die nag of die duisternis nie nou toe Jesus vo gesê het hy is die lig van die wêreld die konteks en die tydperk waarin hy dit gesê het was die fees van tabernakels en hulle het hierdie ligte in Jerusalem aangesteek En dit is toe hy gesê het ek is eintlik die ware lig. Dit wat julle hier sien is nie die ware lig nie, maar die ware lig het gekom. Ek is die ware lig. Nou in die verligting van Jeruselem het mense hulle hoop uitgespreek op die Messias se koms om sy lig op Israel te werp. En hulle staan daar die lig binne in Jeruselem waar op hulle wag en hy sê kyk hier, dit wat julle hier sien is nie die ware lig nie. Hier is hy. Dit is ek vir wie jy gewag het. Ek is die lig van die wêreld. Maar vir Jesus het die toneel 'n wyer betekenis gehad. Soos die stralende lampe van die tempel rondom hulle verlig het, so verlig Christus die bron van geestelike lig. Die duisternis van die wêreld. sien Jesus het in hierdie duister wêreld ingekom en hy die wêreld kom verlig met waarheid. Tog was die simbool van onvolmaak, daardie groot lig wat sy eie hand in die hemel geplaas het, was 'n ware voorstelling van die heerlikheid van sy sending. Hier is die lig van die wêreld. Daar staan hy in daai tydperk en hy sê hier is die ware lig. Maar hoekom het Paulus gesê ons is die kinders van die lig is die vraag? Hoekom is ek en jy 'n kind van die lig. Nou die konteks van daardie hoofstuk sal dit vir ons sê. Ons begin in 1 Tessalonisense 5:2. Maar oor die tye en geleenthede, broeders, het jy nie nodig om aan julle geskryf te word nie. Wat's die konteks? Van die kinders van die lig. Die tekens van die tye. Want hy sê ek hoef nie eers vir julle te skryf oor en wat se tyd dit is nie. Ek hoef nie hele te sê moet ek vir die adventiste sê in watse tyd ons leef vandag Ons weet in watse tyd ons leef maar die konteks is in die tyd wanneer die Here kom want dit sê daar in vers 2 want julle weet self baie goed dat die dag van die Here kom net soos 'n dief in die nag die konteks van die kinders van die lig is hulle wat weet in watse tyd hulle leef Vers 3 gaan aan en hy sê want wanneer hulle sê vrede en veiligheid dan oorval is skielike verderf hulle soos die barensnood 'n swanger vrou en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie maar hele broeders is nie in die duisternis nie dat die dag hulle nie soos 'n dief sou oorval nie so kinders van die lig is mense wat gereed is nou Ons hoef nie onverwags gevang te word nie. Ons weet nie die al weet ons nie die regte dag en die tydstip wanneer Jesus gaan kom nie. Tog moet ons gereed wees nou. So kinders van die lig is mense wat in afwagting leef nou. Ons moenie wag vir 'n beter dag nie. Ons moenie wag tot eendag wanneer my lewe perfek gaan wees nie. Ons moet nou leef as kinders van die lig Nou kinders van die lig is ook wakker. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nigtig wees. Beteken dit dat ons nou nie gestrand moes gaan slaap het nie. Is dit wat dit beteken? Of slaap kinders van die lig net anders as mense in die wêreld? Ja. Ons slaap anders as mense in die wêreld. Ons kan gaan slaap met gerusheid as ons lewe reg is met Christus. As ons gekonnekteer is aan die ware lig, kan die kinders van die lig met gerusheid gaan slaap. Maar hoekom is hulle gerus? Want let seker gemaak hulle verhouding met Christus is reg. Die kommentaar sê ek dink dit was Albert Baars se kommentaar op die Bybel. Nou wil hy nie klik nie, asai. Almal wat Christene is, dis wat hy sê is die kinders van die lig. Almal wat Christene is, die frase kinders van die lig is 'n hebraïsme wat beteken dat hulle die verligte kinders van God is. Moet elkeene van ons nie 'n verligte kind van God wees nie moet ons lig nie so skyn en vir die mense gaan vertel in watter tyd ons leef nie hoekom is dit so belangrik dat ons nou moet leef soos kinders van die lig want ons weet die tyd is naby op ons blaadjie het daar gestaan dis byna tyd maar wat beteken kinders van die dag dit is hulle wat leef asof lig altyd rondom hulle is Die betekenis is dat met verwysing na die koms van die Here, hulle is soos mense sou wees met verwysing na die kom soos 'n die dief, as daar geen nag was en geen noodsaaklikheid van slymer nie. Hulle sou altyd wakker en aktief wees. Ek hou van daai woordjie aktief. Ons moenie adventiste wees om banke warm te sit nie. Ek hou daarvan om te sê ons is nie in 'n denominasie nie. Ons is nie net nog 'n denominasie nie. Ons is die Adventiste beweging. Ons moet beweeg, ons moet aktief betrokke wees by die eindtyd en die verkondiging van die ewige evangelie. Hulle sou altyd wakker en aktief wees en dit sou onmoontlik wees om hulle te verras. Hierdie laaste 2 jaar, as ek so kan terugdink vanaf 2020, mense was onverwags gevang deur die wêreld gebeure. Onverwags gevang. En tog het ons wat profesie ken, antwoorde gehad vir die wêreld. Ek is so dankbaar ons kerk het so vinnig op die online ding gespring dat mense kon antwoorde kry vir die tyd waarin ons leef. Maar tog is ek dankbaar ons kan vandag weer fisies hier sou wees. Fisies deel wees van die opbouing van die liggaam van Christus. So hulle sal nie op hulle hoede afgevind word nie en onverwags op hulle afkom die wederkoms die die wederkoms is nie supposed om onverwag te wees vir 'n adventis nie want ons is supposed om kinders van die lig te wees nou die sorgelose en ongelowiges sluit hulle oë vir die getuienis wat Christus gegee het om mense te waarsku oor sy koms hulle poog om alle vrees te stil terwyl terselfdertyd die tekens van die einde vinnig vervul word en die wêreld haas na die tydperk van die openbaring van die seun van die mens in die wolke van die hemel. Dit is 'n beskrywing van hulle wat slaap, die verkeer slaap slaap. Nie slaap soos die kinders van die lig nie, nie slaap in afwagting nie. Inteendeel sê hulle nee, moenie worry oor die tekens nie. Daar gaan 'n weggeraaping wees. Jyf jy hoef nie te worry oor die anti-kristus nie, want jy gaan weggeraap word voor die tyd. Moenie worry nie. Dis nie van toepassing op die Christene nie. Maar ons weet dat ons is op die brink van die wederkoms. Ons weet, ons kyk na die tekens. Ons sien die dinge wat in die wêreld gebeur en ons konnekteer dit aan profesie. En ons sien ons moet vandag reg wees. As ek weet, ek leef in die tyd van die oordeel. Wat sal ek met my lewe doen? Sal ek nie introspeksie doen nie? Dit is hoekom hierdie boodskap so belangrik is omdat nou die wêreld in te vat, want die wêreld leef en weet nie. Hulle leef in die oordeel nie. Hulle weet nie daar's 'n haastigheid om nou hulle lewe regteruk met die Here en hulle verhouding regt maak met die Here nie. Soos ons leef asof ons nie op die brink is nie, leef ons eintlik 'n sondige lewe. Dan is ons kinders van die duisternis en nie kinders van die lig nie. Maar God wil hê ons moet eerder kinders van die lig wees want die wat slaap slaap in die nag en die wat dronk word is in die nag dronk maar laat ons van die wat van die dag is nigter wees met die borswapen van geloof en liefde aan as die helm die hoop van die saligheid so wie sê Paulus is die kinders van die lig hulle wat die tekens van die tye ken Hulle wat in afwagting leef vir Jesus se wederkoms. Hulle wat nigter is, hulle wat waak. Hulle wat wakker is. Hulle wat God se wapenrusting dra. Dit is die kinders van die lig. Hoe leef jy jou lewe? Dink net aan hierdie oomblik, 'n bietjie aan jou lewe. Leef jy In hierdie tyd van die wêreldgeskiedenis leef jy in afwagting vir Jesus se wederkoms. Ken jy die tekens van die tye? Sien jy uit na die wederkoms van Christus? Of wens jy dit mo net nog so 'n bietjie langer vat, want ek wil nog eers dit of dat. Leef jy en afwagting vir Jesus se wederkoms. Want nou is mense wat blind leef in hierdie tyd. Dit het uitgekom in die tekste wat ek gelees het, want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval hulle skielike verderf hulle soos die barensnoote swanger vrou en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Ja, daar is mense wat blind deur hierdie wêreld gaan. Ons weet dat dinge gaan nie beter word nie. Ons weet dat die wêreld in 'n aftraande is na die einde toe. Kom ons leef nie blind nie. Jesus het gewaarskei in Matteus 24:42 tot 43: "Waak daaraan omdat julle nie weet watter uur Julle Here kom nie, maar weet dit" As die huisheer geweet het in watter nagwaak die dief sou kom, sou hy gewaak en nie toegelaat het dat in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Leef eerder so asof Jesus môre gaan kom. As wat jy onverwags gevang word as jy dink hy gaan nog oor 50 jaar kom en hy kom dan môre, dan s'je onverwags gevang. Jesus het 'n gelykenis vertel oor die verstandige diensknegt. Hy sê: "Wie is dan die getroue en verstandige diensknegt vir wie sy heer oor sy diensvol aangestel het om hulle hul voedsel op hulle tyd te gee?" Beteken dit ons moet net altyd vir mense kos gee of is hierdie geestelike voedsel op hulle tyd? Dis geestelike voedsel. So hoe wil die Here ons as kinders van die lig vind as hy kom? Want Bybel Want jy gee vir iemand 'n traktaatjie gee nie. Dit is hoe hy ons wil vind. Dit is so maklik om Deesta deel te wees, om total member involvement toe te pas. Dit is so maklik. Daarvoor sien jy 'n groot banner wat sê godlovesme.co.za. Dit is so maklik as om net daai webwerf vir iemand aan te stuur vir wie jy graag die waarheid wil verkondig. Ons almal kan nie predikers wees nie. Ons almal kan nie evangeliste wees nie maar ons almal het 'n seefeer wat ons kan bereik al is dit om vir iemand 'n link te stuur na 'n webwerf Moenie onverskillig leef nie, sê Jesus. Maar as daardie slegte dienskneg in sy hart sê, "My Heer talle hom om te kom," en hy sy medediensknegte begin slaan en saam met die dronkaards begin eet en drink, dan sal die Heer van die diensnagh kom op 'n dag dat hy dit nie verwag nie en op 'n uur dat hy dit nie weet nie. Moenie onverskillig leef in hierdie tyd nie. En wat sal hy vir hom dan sê as hy kom? En sal hom pynig en hom 'n deelgenoot maak van die geveynstes, daar sal hy geween wees en 'n geknags van tande. Moenie dat as die Here kom, gaan sê jy was nie goed genoeg nie. Kom ons wees besig met die werk. Terwyl ons in afwagting is vir sy wederkoms. Leef jy in nugter lewe? God wil hê ons moet oopgedagtes hê. Hy wil hê ons moet nugter en wakker wees in hierdie tyd. Paulus het gesê Munie dual nie, nie geneureerders of afgodsdienaars of egpreekers of wellustelinge of sodomiete of duwe of gierigards of dronkaards of kwaadspreekers of verrowers sal die koninkryk van God beerwe nie as ons onverskillig leef gaan ons dit nie maak nie Die ander punt wat ons gesien het het gesê kinders van die lig is hulle wat die wapenrusting aantrek Hulle wat die wapenrusting aan het, dit is hulle wat die kinders van die lig is. Efesiërs 6:11-12 sê, "Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel." Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu ten die bose geeste in die lig. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Staan vas, jul ellendene, met die waarheid omgord. Met die borswapen van geregtigheid aan As skoene aan julle voete, die bereidwilligheid om die evangelie te verkondig. Kinders van die lig het daai bereidwilligheid om te gaan. Kinders van die lig het die wapenrusting aan. Behalwe dit alles neem die skild van die geloof op waarmee jy alle al die vuurige pile van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Terwyl jy met die gebed en smekinge by elke geleentheid bid in die gees en jy's daartoe waak. Jesus het gesê: "Julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie." In 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maat-emmer nie, maar op 'n diestander en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. As ons die kinders van die lig is, sou ons lig skyn maak nie saak waar jy beweeg nie ons kan nie ons lig wegsteek nie laat ons as kinders van die lig ons lig skyn in hierdie wêreld kom ons wees daardie mense wat nou in afwagting leef vir Jesus se koms kom ons bid saam Ons almagtige Vader. Hier is ons as kinders van die lig. Jy help elkeen van ons met U Heilige Gees in ons harte. Jy bewerkstellig 'n herlewing in ons lewe sodat ons as kinders van die lig ons lig so sal skyn dat die wêreld ons goeie werke sal sien sodat U Naam verheerlik kan word. Heer mag U elkeen wat hierdie kamp bywoon, weer daardie vuur onder hulle warm kan word, Heer, sodat ons waardige kinders van die lig kan wees. As U roep, help ons om nie te huiwer nie, help ons om te sê ons sal gaan, want ons sien die ernstigheid van die tyd. Ons weet U koms is voor die deur. Dis byna tyd. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.